Okay, die eerste poem wat ek wil graag doen is Boejong se kind. Dan gaan soos die. My name is voor jou aangesig. Ek vaar soos lig wat so pas ingeasem is. Nou ek's geplaas in skrif, woorde wat so saad bevrug wat nou ter sprake is. Konsonante en vokale samestellings, ek laat hulle tesame staan op dieselfde parallelle horisontale asse. As ek dit pas en dit heg, dan in mekaar las en dit vleg. Laat ek tussen hulle spasies rus min, maak dit 'n sin, nou maak dit dus sin. Wat sy dink nog altyd ek se maasop vir sin, 'n swaap wat tussen 'n klomp skape gif bring. Plaas my in 'n soort klas wat vermoor en straf. Som glo vas dat 'n bose mag gee my woorde krag. Dis hoekom is ek in hierdie hoë gesag. Ek kom met gawes voor in dag, maar hulle neem nie die brase vermoë in ag. So, ek sal my verbeelding afdwing as ek ryme slat, wanneer ek penne gryp. En ek sal in jou keel in afspring, soos 'n ystervark met penne uit en penetrate. Al 111.000 deur jou vel na buite. Sy sal lyk soos spin het van Hellraiser. Ek sal gedagtes met ryme buig, deur die melkweg op 'n lyn te skryf, want my pen is my ruimtetuig en die ink is my brandstof. Ek travel met 'n 11 mil deur die sterrestelsel, so vinnig tyd laat dit lyk, die wêreld staan stil en hulle gil. Boejong se kind. Huh. Die vloei wat ek bring se lig skroei en los blind. Skaak jou visie, want my gloei los 'n skim. Die heelal is my skaduwee, iets wat knoei binne-in. Maar vergelyk dit met 'n stofdeel in my poeier van kuns. Hoe kan dit wees dat Boejong se kind vir ons so kan boei deur die ink wanneer hy penne laat bloei by die punt? En baie sê dat my sinne moeilikheid bring. Lyk ek wil my eie mense uitroei as ek dwing hulle teen mekaar in glyerige skoeisels moet skrim. Maar ek wil hê hulle moet besef dat as hy troei, doen dit slim. Verstaan mooi, om te snoei moet sy trim so het lyk ek breek af, maar om te groei moet jy dink. So daar waar ek sny, weet daar broei die begin van 'n nuwe vertakking. En dis hoe ek die goeie inbring. En as jy weet wat werk, dan sal jy die moeite bemin. As jy sien wat bloeisels dit bring, as jou siel sproei in 'n sin. Maar nog steeds sien hulle my net as Boejong se kind. Lamspan. As hy ondervind op 'n daily basis, wanneer sy by die werk of by die huis is, en jou tannie wil nie verstaan nie, dat sy nie lui is, sy is maar net moeg om aan mekaar te werk vir hierdie kleine syfers. Maar moet nie huil nie, sy is nie geseil, die py is, maar net swak die week. Maar omdat sy nie wys is, sy is in jou jelle nas die agencies, dieselfde dag jou pykogie, trek die helfte af en sê, dis myne die. Laat ek jou vertel en so maar leer, op peld sy is 'n volunteer. Die belt om jou van leer, jou geld kom maar onder deur. Waarom is exploitation? Uitbuit, jy's uit, next boy huisin, sextoy, jy's in jou, of jy's een gemaak. En hulle gee nie eens geleentheid kans, as hulle hoor, jy wil dit, wie's nou van die unie, kan 'n betere posisie miskien nie, jy's en tuis, presies wat hulle wil gee nie. Laat jou dwaam in die apies, wys jou al die operasies, maar gee jou net die kwalifikasies. Hallo, maar nie vir my nie, ekskuus. Ek het besluit, drop die agencies. Ek gaan eieren, die ryme spieg. Ek gaan die vir myself soos 'n petbriek waar. Elke dag hier en ek trek die waar. Ek wil hy dinge vir my wat my erg siek maak. Is net week iets slaap, week iets slaap. Ek gaan die vir my soos 'n petbriek waar. Sak en ek sak, so ek sê nie waar. Ek gaan hy dinge vir my wat my erg siek maak. Want is net week iets slaap, week iets slaap. Nou aangesien hierdie tweede vers is, raak ek erg pis. Ek wil weet as jy by die werk is, voel dit of jou probleem so berg is, wat jy moet uitklim sonder regte toerusting, en omdat dit 'n moed is, raak jou gemoedsrus min. En moet sy vroeg begin, terwyl die vroeging wring, kon nie verder leer, nou moet ek die roetes in. Wil op die leer van behoeftes klim, verloor jy meer omdat jy jou pay useless vind, want is min soos kinders in die geur wat onder toesig dring. Is die gevangenis, maar voel of jy in die mangenis sit nou met 'n lang gesig, wil dit gou in jou hande rus. So jy lieg, jy gaan gou pis en dan moet niemand saam jou is, want jy's bang 'n skrif word vir jou gegee. Kan nie eens notice gee. Plus jy het probleme met die staf, bly met medewerkers raas en dan gebeur dit waar die baas vir jou verneder met 'n vraag. Hallo, het jy mal wat jou brein self vas? Obviously, ek moet dan nie bly elke dag. Ek gaan nie myself soos 'n petbriek waar elke dag hier en ek trek die waar. Ek wil hy dinge vir my wat vir my erg siek maak. Is net week iets slaap, week iets slaap. Nou ek het net so gespan. Stres was hektiek af van. Gecheck, ek gaan nog aan die werksplek snip met 'n gun. Want die supervisors set net die wet vir 'n man en dan wys hulle meer vet as 'n respek van hy kan. Sê op jou spot, op jou eie rand plaas. Sy moet bokse in 'n rye tel while hy kon wye belt raas. En ek reken hy omgewing is nie goed vir die gees. Gou uit, smoke break, maar ek rook aan nie eers. Weer in, weer terug. Sonder trots opgetrop met die troppe en het heel dag met bokse betrokke in trokke soos rotte in grotte net nog gepes. Los die res, hou net jou oë op hotnoot waarom hy se pes. Skaars 'n woning weg, net 'n verbal en hy het 'n laas jaar verval. Maar hy wil my nog soos 'n baas vertel. Toe sê ek, vaarwel daar by RTL, want julle honde raas en skel en dit maak my mal. Ek gaan die myself soos 'n petbrik waar. Elke dag hier en ek trek die waar. Ek wil hy dinge vir my wat my erg siek maak. Is net week iets slaap, week iets slaap. Minute oor 'n lampspan. See van heiligheid. Eendag sal ek verkeer in 'n rym gebruik, terug na die Heer in veiligheid, druppel van God nie meer, want ek skyn dan uit, vloei volmaak as die see van heiligheid. In die begin was die woord, maar voor die woord was daar die meester, die almagtige Vader, die hoogste en die eerste. Gehoor by die bekeerdes van die woord in die geskrewe, gedog dis my bekendstelling aan die metodes van die Here. Maar realiteit was die betowerde sintese, toe dit my laat besef het, maar hy is teenwoordig in my wese, in bloed en bene, in kromosome en al stene, tot in die leemte diep in die atome in my gene. Verlore in die vreemde, was tevore al oorlede, maar deur mitose en genese, toe weer gebore om te snewe, om te verhoog en dan te leer waar het ek my verloor in die verkeerde, sodat ek hierdie keer kan reg sê deur die opening van spene. En is my poging om te strewe op verhoog al in my skrede, en al doen ek hoe goed, moet my nie beoog as 'n verhewe, maar kom doop my as 'n spreker met die woord van my gemeente. Hopelik die keer stel ek hom volkome dan tevrede. Eendag sal ek verkeer in 'n rym gebruik, terug na die Heer in veiligheid, druppel van God nie meer, want ek skyn dan uit, vloei volmaak as die see van heiligheid. Eenvoudig. Hannes, kyk hier, sê het hy vir hom, want die is hopeless. Sê net vir hom wat sy nood is. En asseblief, Hannes, sê het, maar sê het eenvoudig. Nou, ek weet ook as hy bang, hy is 'n man, ek meen hy het verstaan. En sy het die reg om te vra soos sy kan. So kyk hier, sê net vir hom wat sy nood is, man. En asseblief, sê het eenvoudig. Oké, gaat hom sê. Excuse meneer. Meneer? Meneer, wat is die meneer? Hoe kan ek studeer as meneer sy meer verloor en vir my steur? As die geringste ding gebeur en van die dik tot die dunste kind wil leer, weet nie om te vra so wat lyk, sy begin vir meneer presenteer. Het meneer dan nie geleer hoe om vir meneer kundig te beheer? En nou moet ek hier tree om al die inligting te leer? Weet meneer dat meneer baars kras deur en affekteer die hele klas dwars deur? En nou wragtig weer? Meneer? Besef meneer dat meneer deur elke ding vibreer? En dat meneer ook slim moet kan verkeer as meneer reg wil stimuleer? En terselfdertyd ook goed moet kan funksioneer as meneer vir elke kind hier leer. Maar nog steeds sê meneer dan nou, verkies meneer om so te verkeer? Wat is die meneer? Hannes, wat vra jy my nou eintlik? Meneer, hy vra as meneer Jas. Eenvoudig. Woorde is wat ek eet en wat ek is wat ek gebruik om in musiek my punt te lig. Kan 'n les los en selfs in 'n minuut kan dit verlig. Stel jou in luister, as stel die lied vir jou tot rus, soos ons geneig om te sê het beteken vir ons niks, maar nietemin ons is van hy betekenis bewus. So hou vas aan tuis, leer om hulle bittere terug, want die regtes kan indruk maak en weet hy is 'n plus, maar gooi julle wild, word sy gesliep gou in 'n toos, raak so siek in jou gesig, sy skryf verniet en raak as prus, maar geniet jou in jou drif en sy pizza aan 'n bus, sonder brieke op 'n brug, met geliefdes binne sig, wat aftrans rol, ja, siek is waar het is, hoe ons mekaar wil daagliks vernietig soos 'n gif, maar in die gebied waarin ek is, en as 'n hiphop MC is, dit onmoontlik vir my om te vergeet ek het 'n plig, is my woorde wat ek op die mens anker, prys die stembande, waarom van nou wenklanke, het is woorde wat sy nou na luister en hoor, gebruik van kennis, hy is wysheid se spoor, so met woorde, laat ek gou ryme loop, oors fees naar die siel, so kom ons trek gordyne op, en met woorde, laat ek nou hiphop die lig, met elke diglyn ek rugrym, op die bewussyn met woorde, klonk van lente gee, tong te semineer, mond en pen regeer, slat nou dig wat soos lig, longe ventileer, is vir jeug se opkoms essensieel, want is swaar om net rond te slente deur, die gevaar en waar die onbekende beer moet dronk, intensies keer wat donker vente speer, op die jong waarop klompe bende steur, waar die nag net wag om te skend en steur, waar alles hulle tussen beton se tente tree, sien ek nou wat op hierdie kontinent gebeur, klomp ellende, het maak ons mense seer, so ek bring hy hiphop komponente teen MC Hat, soos klei grondsament en teer, wys vir die tanie, hulle moet met die stronkie streng verkeer, want morele waardes lê fondamente neer, en as ons nou al vir hulle gesonde wenke leer, dan kan niks die jeug se vonk inwendig keer, en as ons vir haar of vir hom beskenk gemee, verskeidenheid, so maak bont omtrent sy kleur, en as ons gesels, bring komplimente deur, want hy so saaf wat sy in 'n wond aanwend en smeer, en met 'n goeie hart kom die stem dan deur, as ons waardeer mekaar soos monumente eer, met woorde wat ek op die mens anker, prys die stembande, waarom van nou wenklanke, het is woorde wat sy nou na luister en hoor, gebruik van kennis, hy is wysheid se spoor, so met woorde, laat ek gou ryme loop, oors fees naar die siel, so kom ons trek gordyne op, en met woorde, laat ek nou hiphop die lig, met elke diglyn ek rugrym, op die bewussyn met woorde, ja, hy is my woorde, is mooi woord. Is ja. Okay, ek wil net eers dankie sê vir een en elk wat deelgekom het.